Ek lees vir u uit When Jesus Comes Back, Voice of Prophecy News, Maart van 1949, bladsy 5, die volgende. Een vader en sy 10 jaar oud dogtertjie het by die see vakantie gehou. Terwyl hulle eendag in die see geswem het, alhoewel hulle albei baie goeie swemmers was, het hulle agterkom dat hulle van mekaar af al hoe meer begin wegdryf, diep die see in, en die vader het besef dat hulle besig was om deur die gety ingetrek te word. Hy roep toe na sy kind en hy sê, hoorie, so ek gaan land in swem, as jy dit reg kry, hou aan, dryf net op jou rug, jy kan vir ure, kan jy so lang, kan jy so dryf as jy moeg raak, totdat ek terugkom en jou kom haal. Binne 'n kort tydjie het soekers en bote oralster die wateroppervlakte vir die klein dogtertjie gesoek. Honderde mense het op die strand by mekaar gekom toe hulle van hierdie nuus gehoor het, gewag vir hulle terugkoms met die dogtertjie. En het was eers 4 ure later gewees toe hulle aan land kom met hierdie dogtertjie toe al gekry het. Sy het baie ver weg en sy gedryf, maar sy was glad nie bang gewees toe hulle by haar gekom het nie. Sy was ontspanne gewees. Toe hulle haar op die strand bring, was sy ook net so kalm gewees en sy kon nie verstaan hoekom gaan hulle so aan nie. En hulle vra toe vir haar, tree vreemd op, is alles oké? Okay. Sy sê, my vader het gesê, ek kan die hele dag lang op my rug drywe en dat hy my sou kom haal. En daarom het ek geswem en gedrywe, want ek het geweet dat hy sal terugkom. Nou hierdie week gaan ons kyk na die volgende vraag. Hoekom het die Here na homself as Abraham se skuld verwys? Hoe sou al die nasies van die aarde in Abraham geseën word? Watter van die verbondsbeloftes is die grootste? Baie welkom by nog 'n bespreking van die week se les saam met SSL. My naam is David Keen. Weer baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is hierdie week al by les 5, kinders van die belofte, vir 24 tot 30 April. Ons geheueteks is hierdie week in Matteus 28 en vers 20, het lees soos volg. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Ek lees weer Matteus 28 vers 20, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Piet, Sondag vir jou is skuld, vir jou is skuld. Nou geld skuld hierdie, of wat is skuld? Nee, skuld, I-L-D, skuld. Okay. Nou skuld was gebruik gewees om jouself weer te beskerm, wanneer daar, soos die Engelsman sê, hand-to-hand combat was. Die skuld, die vroeë tye was verskillende dinge gemaak, maar die skuld is uiters belangrike beskerming vir jouself teen jou opponent. Interessant genoeg, wanneer die mens daar het skuld gemaak het, was het gewoonlik maar van diervel of iets wat hulle gemaak het om hulle te beskerm. Later van tyd, in die Romeinse tyd, ek weet nie, het hulle dit met uister begin gebruik om. Koper of vlees. Koper gebruik. Ja, so dit al sterker middel geword, want baie van die jou magte wat daardie tyd oorlog gevoer het, het van pyle en bo ook gebruik gemaak. En daardie skuld, as daardie pyle afgevuur word, dan moet jy en die bemanning om jou daardie skuld basis gebruik as 'n teenaanvalswapen. Met ander woorde, daai pyl kan maar val, maar hy gaan jou nie bereik nie, want dit beskerm jou teen die aanval van daardie pyl. So dit is baie interessant. Dit sê hier die Here sê vir hier in Genesis 15 vers 1, na hierdie dinge die woord van die Here tot Abraham kom en in sy gesig gesê, vrees nie Abraham, ek het vir jou 'n skuld en jou loon is baie groot. So wat 'n voorreg.
God van die heelal sê vir Abraham, ek sal jou skuld wees. Wat beteken dit in die praktyk? Beteken dit dat God alle verkeerde dinge wat in Abraham se lewe was, kon gebeur vir hom weerhou het? Was Abraham buitengewoon geseën omdat hy verhouding met die Here gehad het? Ja. So wat is die betekenis van hierdie skuld? Dit sê hier in die middel van die bladsy, dit sê hier die gebruik van die persoonlike voornaam woord dui op die intieme verhouding wat God met hom belê. Nou gewoonlik die grootste gedeelte van die menslike bevolking is regshandig. In ander woorde, daardie skuld het jy in jou regterhand gedra en jy het jou hele lyf beskerm met daardie skuld. Nou sê God vir Abraham, Abraham, ek wil jou skuld wees. Ek gaan jou skuld wees. Wow, wat 'n fantastiese belofte is dit nie. Die Here roep hom uit, die Here sê vir my, ek gaan met jou wees, maar nou kom hy en hy sê, ek gaan jou persoonlike skuld wees. Ek gaan jou beskermer wees. Ja, amen. Wat 'n voorreg. Dit sê ook dat hierdie die woord skuld, die eerste keer in die Bybel en die enigste keer wat God dit gebruik om homself te openbaar aan Abraham. Dis die eerste en die laaste keer. Alle skrywers het dit gedoen, maar hier is waar God het die eerste en laaste keer self God sê dit vir Abraham. Dit is wat ek vir wil doen. Ek sal 'n skuld hê. Ja, met ander woorde, die vraag wat hier gevra word is dat as God homself die mens se skuld doen, wat beteken dit? Dit het vir Abraham iets beteken wat nie op ons van toepassing is, kan ons hierdie belofte vir onsself toe eien. Beteken dat ons geen fisiese verliese sal ondervind nie. Op watter maniere is God se skuld vir ons en hoe verstaan ons hierdie voorstelling? Nou dis kom ek sê, 'n skuld is iets wat jou persoon beskerm. Nou God sê vir Abraham, ek gaan jou persoonlike amper kan ek sê, ek gaan jou persoonlike skuld draer wees. Ek gaan jou beskerm. Ons weet, wat ek nou al gesê het, dit sê gaan ek ons deur fisiese verlies beskerm of wat is die bedoeling? Die verhouding van Abraham en God of God Abraham se verhouding met God en andersom. Soos ons in die laaste week sy lys ook gesien het, was 'n bitter noue wandel. En dit is kom God vir Abraham sê, man, weet jy wat Abraham, ek sien jou skuld. Wow, dit is net, dit is mind-blowing. En ons kan net iets vir die Here vra. Ek weet, ek het self op my lewe ondervind waar ons in omstandighede was wat ek net die Here se naam aangeroep het en die Here het ons daardeur gelei. Ek glo die Here het ook ingetree en gesê hoor ek, ek is jou skuld. Ek tree in vir jou, ek beskerm jou in hierdie omstandighede. So ja, die Here gaan ons beskerm teen fisiese verlies. Ons lewe in 'n tyd waar COVID-19 baie lewens geëis het. Mense wat siek was, het gesond geword en ongelukkig het ander mense gesterf. Maar die feit van die saak is, dit sê ook, dit vra vir my vandag, wat is my verhouding met die Here? En dit is so belangrik, want ons moet hierdie lesies op onsself van toepassing maak. Kan ek vir die Here vra, Here, wil U my skuld wees? Is daai verhouding so naby dat die Here kan sê, ek doen dit vir jou? So weer eens, kom dit terug na my toe. Wat is my verhouding met die Here? Hoe naby lewe ek in die Here? En die mens is swak, weet ons weet dit. Dit sê hier in die onderste gedeelte, Christus het nie toevallig belangstelling in ons nie, maar belangstelling wat sterker is as die van 'n moeder vir haar kind. Nou dit moet geweldig wees, want ons weet die liefde wat 'n moeder vir 'n kind het. Oor die algemeen is dit baie sterk verhouding.
Dit sê ons heiland het ons met menselijke leiding en droefheid, met belediging verwyd, mishandeling, bespotting, verwerping en die dood gekoop. Hy waak oor ons sinderende kind van God. Hy sal die onder sy beskerming veilig bewaar. Ons menselijke zwakheid sal nie ons toegang tot die hemelse Vader verhinder nie, want hy, Jesus Christus, het gesterf om vir ons in te tree. So Jesus se sterf aan die kruis is jou en my skuld. Maar wat hy verder vat, is dat hy daar die skuld uitbrei, hy maak daar die skuld groter, want hy het opgestaan. En hy sit in die regterhand van God, en hy kyk na die mens, en hy kyk hoe ons lewe in droefheid, hy kyk na ons hart, sê hy, sien ons persoonlike verliese, hy sien ons die tye wat ons perstuk swaar trek, en hy medelee met dit. Maar, dus kom ek sê, ons moet net daar staan, dat Christus die mens liever het, as wat een moeder vir haar kind kan wees. En dit is weer eens een wow factor. As ons dit verstaan, as ons en baie mense verwys na die kruis as die klimaks, ja, dit is een klimaks, maar soos ons, jy vroeger ook gesê, dat dinge wat is, skuif aan en dan word het te was. Maar met God te wandel is alles in die teenswoordige tyd. God wil in die teenswoordige tyd met jou wees. Nou, as hy vandag in teenswoordige tyd met jou is, dan was hy gister in die teenwoordige tyd met jou, en hy sal môre wat kom, sal hy nog steeds in die teenwoordige tyd met jou wees. En dit is vir die mense gedagte net te klein om dit te verstaan, maar weer eens gee God ons die geleentheid om te sê, ek wil jou skuld wees, en dit is seker die grootste voorreg wat ons het om die Heilige te ken, en om te vra, Here, wil u ons, wil u my skuld wees, wil die vraag hy wat die onder so dingetje wat hy so het sê Rolande wys volgens uiterlijke optrede getrouwelik van die Here, so sterf hy skielik en onverwag, wat het van God sy, as sy skuld nou geword, of moet ons die gedagte van God as ons skuld op een ander manier verstaan, beduidelik nou sê ons wat beloof God waarteen hy ons altyd sal beskerm. Nou kom ek net gauw vanaf u lees 1 Korintiërs 13, 10, 1 vers 13, 10, 13, excuus, en dit is vir ons, ek wil net vir nog kry, terwyl jy soek ons op die Kalligalisie noem, ja, sekerlik, een skuld is vir beskerming, reg? Ja, as mys kyk na die Christelike wapenrusting, word daar ook een skuld genoem, en ja, die skuld word genoem geloof. Het woord geloof is baie belangrijk, kom gereeld voor een dag. Die geloof is dit wat jou beskerm. Ja. Geloof in God, om God vast te kan hou, Jezus, om te kan vertrou, as jou skuld. Ja. Jesus het gesê, vrede gee ek vir julle. Ja. Maar nie vrede, soos die wereld bring ek aan. Ja. Aan. Ja. Nee? Ja. Daar vrede is, al gaan ek dier die moeilike tyd, Here, bly my skuld. Hy bly my beskermer. Dit sê vir ons hier, dit sê, geen versoeking het julle aangegryp behalwe menslikheid, maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle boe julle krag versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkomst gee, so dat julle dit kan verdra. Precies wat jy nou gesê, dit vrybaar ons nie van die gevolge van sonde in die tyd waar ons lewe. Ja, mens kan sterf, gaan dit nie wees van met ongeluk, of wat ook al die geval mag wees, wat as geweldige klomp wat daaronder sal val, of natuurlijke omstandighede, of een hartaanval, of die type van ding. Met baie mense vraag, waar is God as het moeilik gaan met my? Het is juist daar die tyd, wat God eintlik naby ons wil wees. Dat ons weet, dat dit wat oor ons kom, want dit is wat vers 13 sê, God versoek ons nie. Dinge wat gebeur, kom van mense, mense wat gebeur met mense rondom ons.
leven niet op een eiland, ons is niet geïsoleerd. Ons leven in een gemeenschap, familie, vrienden, broers, zusters, ouders, wat ook al in geval mag wees. So ons is niet gevrijwaard van alles van een honkie door die wees. Alles zal nou, daar zal niks fout gaan meer. Nee, dit is nie wat die Here sê. Die Here sê, ek sal jou bystaan deur dik en dun. Psalm 23 sê, wat David sê, al gaan ek hier die doodskare weer, sal geen onheil vrees. Ek sal geen onheil vrees, want U is met my. U versterk my, U staan met my, U gaan saam met my. En, broer en sister, om hierdie context recht te verstaan, moet ons uit te kyk na Job se lewe. So genees Job, dat ding is 40 hoofstukke of 41 hoofstukke, en genees bietjie daar wat met Job gebeur. Job was nie gevrywaar van dinge nie, maar sy verhouding met die Here was constant recht geweest al die pad. Amen. Baie dankie Piet, baie dankie. Maandag, vir 26 april is die Messiaanse belofte deel 1. So ek neem aan, daar is deel 2 ook. Ja. Die Messiaanse belofte deel 1, hier is ook 2 gedeeltes wat hulle vraag ons moet lees. Die eerste een is nou Genesis 28 vers 14, waar het sê, en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. Nou, ons het al een paar keer gekyk na hierdie belofte, recht? Wat in Abraham gemaakt is, ja. Wat in Jacob gemaakt is, en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En dan Galasiërs 3 vers 29 wat soos volg is. En as jylle aan Christus behoort, dan is jylle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Erfgename van wat? Erfgename van die belofte. Ja. Nee? En in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. Nou, die Heer het meer as een keer aan Abraham vir hom gesê, jou nageslag, al die nasies, gaan dier jou nageslag, al die nasies op die aarde, ja. Gaan dier jou nageslag geseën word. Ons sien dit in Genesis 12, Genesis 18, Genesis 22, onder andere. En die Here bly dit verhaal, want hierdie is een baie, baie belangrike belofte, amen. Wat deel is van hierdie verbond. En dit is eintlik die belangrikste belofte van al die beloftes, want al die ander verbonde, al die ander aspekte beloftes binnen die verbond, die moet werk maak. Ja. Maar dit was veronderstel gewees om van toepassing te wees op die Joodse nasie. Die Joodse nasie moes die nasies rondom hulle tot seën wees. Ja. Deur om die lig en die waarheid van die ware God te bring, en hulle uit die duisternis uit te roep na die ware God. Ja. Maar natuurlijk het dit eers in vervulling gekom met Jesus Christus. Ten volle vervulling gekom. Amen. Die belofte word net ten volle in Jesus Christus, die saad van Abraham vervul, die een wat vir die sondes van al die geslagte van die aarde op die kruis sou gesterf het. Amen. Hulle sê, jy sou dink na oor die verbondsbelofte wat na die vloed gemaakt was, toe die Here beloof het om nie weer die aarde met water te verdelg nie. Nee. Wat sou die einddoel hiervan wees, sonder die belofte van verlossing wat in Jesus gevind word? Watter doel sou enige van Godse beloftes dien, sonder die belofte van die ewige lewe wat ons in Jesus Christus vind. So kom ons sê nou, God het nou die belofte gemaakt, ek sal nie weer die aarde met water verwoes nie. Ja. Nee? Ja. Maar daar was nie een verlosser nie, daar was die verlossing van sondes, van die eie ek, die gevolge van sonde nie. Die aarde sal maar net weer word, soos wat hy was, en ons sal onself vernietig het. God sal nie nodig gehad om ons vernietig nie. Ons sou onself vernietig het, met pestsiektes en allerhande dinge. Maar, as gevolg van die verlossing in Jesus, daai saad van Abraham, waardoor al die nasies geseën word, dit maak al daai verbonde, van die recht van die begin af, van Genesis 3 vers 15, ja. Recht deur al daai verbonde, sy klem, sy, die klimaks, die kers op die koek, is Jesus, amen. Wat gekom het, en vir ons sondes kom sterf. Ja. Hulle vraag jy so, hoe verstaan jy die gedachte dat in Abraham, deur Jesus, al die geslagte van die aarde geseën sou word? Wat beteken dit? Ek kan het weer lees. Piet,
Help my bietjie hier. Ja. Kortweg, hoe verstaan jy die gedachte dat in Abraham dier Jesus al die geslachte van die aarde geseen sou word? Wat beteken dit? Wel, soos ek het verstaan, Abraham was geseen in sy nageslag en weet Jesus is in die nageslag van Abraham geboren. Dat is hy. Nou, die voorspelling van Jesus se komst en sy bediening in Jesaja ons opgeteken, Jesaja 53. En toe die engel aan Maria verskyn het, ek sê, jy sal swanger word, jy sal die seun baar, en hy sal wat genoem word? Immanuel. Immanuel, verlosser, en al die name wat toegevoeg is tot Jesus, is tot die mense voordeel. Hy is rechtvaardig, hy is verewig, maar die feit dat hy aan die kruis gesterf het, was een voorskouing geweest van Israëlieten met die tempeldienste, die precieze manier hoe die tempel gebouw was en al die type dinge. Dit is ook een studie op sy eie wat fantastisch is, maar dit is alles vooruitgewys na Jesus, voor die lam wat geslag sou. So was het nou pas naweek, is nou laatst naweek gewees en allemaal erken dat Jesus in die paasfeest plaasgevind, die kerst plaas, die paasfeest en die feit dat die mense aangesê is om een nie gebrekkige lam, met ander woorde, een lam met geen gebreke gebring moes word. Dit wys na die feit dat Jesus ook die lam is wat geslag sal word, met geen gebreke nie, geen sonde nie, geen karakter, met swak uit karakter eienskappe, die volmaakte verteenwoordiger, wat God kon stuur vir die mens, te verlossen. As ons kan lees in die Bybel, was hoeveel mense, wat gebaat het, dat God hulle, Jesus, was hulle opgewek het in die dode uit, die vrou, wat dan bloedvloeiing gelei het, ons kyk na Jairus' dogtertjie, en al daardie type van ding, die man van die, by die bad van Siloam, wat ook genees is, en allemaal wat met Jesus in aanraking gekom het, het voordeel daaruit getrek. Hulle was geseën. So, hierso vraag, hoe verstaan jy die gedachte, dat in Abraham deur Jesus al die geslagte van die aarde geseën sou word? Wat beteken dit? Ek kry hierdie gedeelte in Openbaring 22 vers 16 en 17, ja. Luister, ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeente te betuig. Kijk wat sê jy so, ek is die wortel en die geslag van David, die blinkmore ster, en die gees en die breid sê kom, en dat hom wat hoor sê kom, en dat hom wat dors het kom, en dat hom wat wil, die water van die lewe neem verniet. Amen. Hierdie is vir al die geslagte van die aarde. Ja. En die wat kom, sal daai verbond in vervulling tree. Ja. Hieronder by maandag, hoekom is die belofte van die ewige lewe in 'n sondelose wêreld sonder sonde en lyding so aantreklik vir ons? Kan het wees dat ons daarna verlang, omdat ons oorspronklik daarvoor geskep is, en dat die daaraan te verlang ons na iets verlang wat eintlik deel van ons natuur is, en dit is baie, baie raak woorde, ja. Want enig iemand, wat al ooit iemand in die dood afgestaan het, weet, ervaar, voel instinctief, dit is nie normaal nie, ja. Dit is nie hoe dit moet wees, ja. Nie, hierdie is verkeerd, ja. Dit moet nie eindig, dit moet nie so wees nie, so ons is geskape om vir ewig te lewe in 'n sondelose wêreld, en daarom gaan ons so gebukkend en swaar deur hierdie wêreld, maar ons moet ook onthou, hierdie is 'n leerskool om ons karakters weer te vorm in die karakter van God. Piet, kom ons gaan Dinsdag toe, ons tyd hardloop uit, ja. Die Messiaanse belofte deel 2. Dis korrek. Dit sê, hierdie om ware geluk te geniet, moet ons na ver in land reis en selfs weg van onsself. Dit is woord wat Thomas Brown gespreek het, en hulle reken om hier in die 1600s, die vraag word gevra, stem jy saam of nie? En dan sê dit, ons moet in context gaan lees,
Eerste Tessalonisense 4, 16 tot 8, ek leer het vir ons hierso, tot 16 tot 18, want die Heere selfs op in die hemel neerkam het roep, met die stem van die aardsing en die klank van die bezuin van God, en die wat in Christus gesterf het sy eerste op, maar daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word. Die Heere het die gemoed in die lig, en so is ons altyd by die Heere wees, moedig mekaar om met hierdie woorde. Die context kom daar vir ons in vers 17, dit sê daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word. Ja, ons is hier, maar dit is nie ons finale bestemming nie. En die feit van die saak is dat ons is besoekers. Ons is besoekers hier, so ons soos Abraham, ons moet eintlik hierdie gedeelte van ons beskou as 'n tentwoning. Want die Heer het gesê ook in Johannes 14. Hy sê laat julle harte nie ontstel word, die groen God glo op my, want ek gaan om vir julle plek te berei en as ek gegaan het kom ek weer om julle te kom haal, sodat julle kan weet waar ek is. En dit is wat vir ons met so fantasties hier in vers 16 sê, dat die Heere sal self in die hemel neerkom met roep, en die stem van die aardsing, en die klank die bezuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eers opstaan. Hier is een studie op sy eie, broers en susters, maar laat ons net verstaan, dat die aarde is nie ons finale bestemming vir nou nie. Ons weet dat God ons kom haal, en hierdie is een baie diep studie, maar ons moet net weet, en dis ook om die Heere vir ons sê ook in die woord, weet, ons moet nie skatte by mekaar maak op aarde waar moord en roes vernieuw nie. Ons moet skatte maak in die hemel, waar daar geen verweer en agteruitgang is nie. Ek weet vir die keer, hierso Augustinus, ook in die lere, het so bykie vir die mense toestand geskryf, hierdie lewe van ons, as hierdie lewe wat so vol kwaad en nog een lewe genoemd kan word, getuig van die feit dat recht van die begin af die mense ras verdoem was. Dit is een manier om daarna te kyk, maar dit is baie negatieve manier om daarna te kyk. Ja, die mense het gesondig, Adam en Eva, of Eva, Adam, en die volgorde het gesondig, maar die Heer het gekom en vir hulle gesê, hy gaan met Satan afreken. Daar gaan een tyd kom, wat Satan nie meer gaan bestaan. En dit is een positieve kant, dit is nie een negatieve kant. So ons moet kyk na die positieve. Dit sê hier, die stelling wat die gemaakt het, kom uit die bodemloose put van onkunde en dwaling. Ons word gewaarskie vandag deur valse leraars. Mense wat nie geanker is in die woord van God nie. En dit water die messiaanse belofte heeltemal af. Wat gebeur is dat mense word, en dis kom het so belangrik is dat ons moet kyk na 'n kerk waar God nog aanbid word. Ons moet kyk na een kerk wat die wet van God onderhoud. Dit is belangrik, want godsdienst, my broer en sister, is nie een emotionele gevoel nie. Dit is een levensstijl. Dit is die verandering van hart, daar die snijnis van die hart waarvan ons praat. Ons hoef nie eers te kyk na alles wat ons omgang vandag. Ek sê vir nie, ons sal seker sidder as ons moet sien wat om ons aangaan elke dag. Daarom, omdat ons nie hierdie dinge sien nie, en ons dit nie ondervind self nie, partykeer is ons ongevoelig teenoor dit. En dit is ook verkeerd. Wanneer ons mense sien wat deur dwaalleer ingesuig word, is dit ons verantwoordelikheid om die waarheid te bring aan daardie mense. Daar is soveel valse profete vandag, wat mense indoktrineer met hierdie valse leerstelling. En dit, soos ek terecht sê, ons moet die mense
terugbring na die Messiaanse belofte, want sê maar die Here het gesê, gee my jou hart. Hy nooi ons uit, kom redeneer met my, dat ons die saak kan uitmaak. Dat ons toestand sien waarin ons is. Daar teen die muur is 'n spieël. Ons kan dit prakties gebruik as 'n voorstelling. As ek voor die spieël gaan staan, wat sien ek? Ek sien nie vir jou nie, ek sien vir my. Nou lyk ek mooi, hempie, mooi, skoon. Maar, sê nou bijvoorbeeld, ek moet nou, as fout by kar, ek moet iets gevind, maar rechtwaak my kar. Ek trek my hemp uit en die volgende oomblik so daar so oliestreep oor my hemp. Nou kom kyk ek weer in die spieël. Dan sê ek, ja, maar kyk nou hier die spieël. Hierdie spieël wys my ek het 'n merk op my hemp. Maar daar was dan nou nie 'n merk, ek sê ek glo nie daar's 'n merk op my hemp. Dan val ek met die spieël. Dan val ek met die spieël. Val die spieël weg. Nou breek ek die spieël. Maar dis nie hoe dit werk nie. Die spieël gaan nie probleme oplos nie. Wys net vir ons wat die probleem is. Die spieël kan ook nie die vuil wegvat nie. Niks nie. Dis vir die belofte, dis vir die wet van God werk. Hoe nader ons aan God kom, sal ons sien, maar hoorie, dit is fout in my lewe. Dit is fout in my lewe, ek moet dit regmaak. Ek moet nie 'n teregwysing wat kom na my toe, moet ek van die hand wys nie. Maar as ons teregwys, moet ons dit in liefde doen. En ons moet daardie persoon, as die persoon nie weet hoe nie, dan moet ons bid vir die Here, vra Here gee ons leiding. Maar ons moet hierdie Messiaanse belofte moet ons net nie uit die oog uit verloor nie. Dit sê gelukkig hoe erg ons situasie nou ook al is. Die toekoms lyk helder, maar alleenlik deur wat God vir ons in die lewe, dood, opstanding en sy hoëpriesterlike bediening van Jesus doen het. Die uiteindelike vervulling van die beloftes, verbond belofte wat aan Abraham gemaak het, wat dat deur sy saad al die geslagte van die aarde geseën sal wees. Ons het nou gevra gehad, hoe gebeur dit? Deur Jesus. Jesus is gekom vir almal. Want Jesus het gesê, ek het vir almal gesterf. So broer en suster, die feit van die saak is, ons moet so versigtig wees, wanneer ons te praat oor die dinge van die Here. Ek het paar jaar terug gesprek gehad met iemand en gesê, hoorie, waar staan jy op jou christelike fondasie? Wat is jou christelike fondasie? En die persoon sê vir my gesê, ek, my basics is reg, my basis is reg. Wat beteken basis? Basis beteken 'n klein begrip van die grootte. As jy 'n ambagsman wil word, dan moet jy by die basis begin. Jy moet die basiese beginsels verstaan. Maar jy kan nie daar bly nie, want jy kan nie aangestel word as 'n vakman, elektriesien of 'n boilermaker of wat ook al die geval mag wees, masjien operateur, as jy nie die basiese kennis het. Met ander woorde, in die christelike lewe beperk dit presies dieselfde. Ons kan nie net sê ons doen die basiese ding. Nee, broer en suster, die Here sê melk is vir die kindertjies. Ons moet op 'n punt kom waar ons die vaste spyse kan hanteer. En dit is waar hierdie gedeelte inkom van die Messiaanse belofte. Die Here sê, wanneer ons die woord open, moet ons vra dat die Heilige Gees vir ons sal wees, sodat hierdie dinge vir ons kan betekenisvol wees. Dit kom na ons hart toe. Dit word vir ons duideliker. Hier's baie teksvers gedeeltes wat hieronder gegee word, maar die feit van die saak is, dit sê alleenlik, dan kan jy werklik begryp waaroor die verbond gaan. Wanneer ons die woord van die Here bestudeer met die biddenaar, die insig kry, die antwoorde kry, dan sal ons groei. Dan kan ons sê, Here, dankie dat ek nie net meer by die basis is nie, maar dat ek kan groei, sodat ek die naam koningskind kan waardig wees. Want die Here sê, julle is 'n uitverkore geslag, heilige priesterdom. Hoe word ek deel van dit? Om die Here beter te leer verstaan en die wil van die Here. Om die Here beter te leer verstaan, word jy daardeur geïnspireer om te groei in hom en ook daarin om te kan getuig vir die Here. Dankie Piet. Ons beweeg nou na
woensdag toe. En woensdag is een groot en machtige nasie. Nou, God het nie net vir Abraham beloof dat al die nasies gaan deur Abraham geseën word nie. Hy het ook vir hom gesê dat hy gaan een groot menigte wees. Ja. Sy nageslag. Ja. Gaan een groot nasie wees. Soveel so, hy gaan het nie kan tel nie. Ons lees in Genesis 18, Genesis 12, Genesis 46. Onder andere, bijvoorbeeld Genesis 12 vers 2. En ek sal jou een groot nasie maak en jou seun en jou naam so groot maak, dat jy een seun sal wees. So die Heer kan beloof, hy gaan van hom een groot nasie maak. Nou, Abraham het dit nie gesien in sy leeftyd. Nee. Jakob het dit gesien in sy leeftyd nie. Maar toch het dit in vervulling getree op die einde van die dag. Hulle vraag jy so, waarom wou die Heere uit Abrahamse saad een spesiale nasie tot stand bring? Wou die Heere net een ander land met een sekere etnische oorsprong tot stand gebring? Wat er doelwitte moes hier die nasie bereik? En dan vraag hulle ons in die volgende gedeeltes lees, Exodus 19 vers 5 en 6, Jesaja 60 vers 1 tot 3 en Deuteronomium 4 vers 7 tot 8. En ek wil graag tyd neem dat ons dit lees. Ja. So die vraag is, hoekom het God en Abraham hierdie speciale nasie tot stand gebring? Was het oor net etnische, specifieke etnische groep in hierdie land uit te bring? Wat is die doelwitte? En hier so lees ons dan in Exodus 19 vers 5 en 6. As jylle dan nou terdee na my stem luister, en my verbond hou, luister nou mooi, so sal jylle my eiendom uit al die volke wees, want die jylle aarde is myne, en jylle sal vir my een koninkryk van priesters en een heilige nasie wees. Jo. Dis die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel, let wel, nie aan die leviete nie, aan die volk, aan Israel, allemaal van hulle, die volk as een geheel, en jylle sal vir my een koninkryk van priesters, een heilige nasie wees. Ja. Nou wat is een priester? Een priester verkondig die deugde van God. Ja. En dit is die doel gewees van die nasie. Hulle moes God verkondig het as priesters, hulle allemaal moes lewe as priesters, hulle moes die kennis en die leer van God weerspiel, uitleef en leer aan die nasies rondom hulle. Kijk wat sê Jesaja 60 vers 1 tot 3. Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlijkheid van die Here gaan oor jou op, want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en die donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlijkheid sal oor jou gesien word. Die word gepraat met Israel, met die volk. En nasie sal trek na jou lig en konings na jou stralende opgang. So hulle was, soos wat Jesus sê, een stap op een koppie. Ja. Kan nie weggesteek word nie. Ja. Nee? So sien jou geestes oog, wanneer die Johannesburg toe raai. Ja. En jy kom na by Johannesburg, kan, want daar die eerste keer toe ek kind was, toe ek het sien, en jy sien die magtom liggies, van die een kant van die horizon, tot by die ander kant, die son het net gesak. En dis net liggies, jy kan het nie wegsteek. Ja. Hy skyn soms so uit. Ja. As jy nader kom aan Johannesburg, dan lyk het daar ver, asof die son miskien aan die ander kant van die koppie is. Ja. Jy kan sien, daar is een licht wat uitkom. Die lichte verhelder. Maar dit is die stap. Ja. En dit is wat die volk moes wees. Hulle moes daar in licht wees. Ja. Deuteronomium 4 vers 6 tot 8. Onderhou dit dan en doen dit, want dit is jylle wysheid en jylle verstand voor die oor van die volke wat al hierdie insettinge sal hoor en sê, waarlik hier die groot nasie is een wyse en standvastige volk, want wat er nou dink daar oor, hierdie wette wat God vir Moses gegee, as jou broer dit nie doen, moet hy so behandel word, as hierdie, jy hierdie siekte het, moet so hanteer word, as jy hierdie saak het, as jy hierdie geval het, dan gaan die volk sê, wow, kyk
wat kan ons leer by hulle? Waar kry hulle die wysheid vandaan? Ja. Kyk hoe goed word hulle. Hulle het nie eens 'n koning nie. Mm. En toch, kyk net hierdie wysheid wat hulle besit. Ja. Nee? Vers 7. Want watter groot nasie het gode wat vir hulle so naby is, soos die Here ons God so dikwels as ons hom aanroep? En watter groot nasie is daar wat sulke regverdige insettings en verordeninge het, soos hierdie hele wet wat ek julle vandag voorhou? So, hier moes die volk, die doel was, om een lig te wees in die wereld, om die kennis van God in die wereld in te gaan, so dat die belofte in Abraham volbring is, dier jou nageslag, jou nakomelinge, sal een seën wees, en dier jou nakomelinge sal die wereld geseend wees, alle nasies. Interessant, dat jy weet, dit is ten volle vervul in, Jesus. Het sal interessant wees as Abraham en Jakob en die mense in die hemel is en hulle sien hierdie geweldige nageslag van hulle, nie? En dan sal hulle terugdink aan daardie verbond wat die Here met hulle gemaak het en ons sê dankie Here. Dis al jou nageslag. Eet u verbond gestand gehou. Maar dan hulle nog steeds kon glo, al het hulle dit gesien. Absoluut. Mag die Here ons baie geloof gee. Want onthou hy en hulle was in 'n vreemde land gewees. Ja. En dit was aan hulle beloof gewees. Ons is in 'n vreemde land en daar's 'n beter land aan ons ook beloof. Precies. En soos wat hulle geglo het, al het hulle dit gesien nie, moet ons nog steeds glo. Ons moet nog steeds en vashou aan wat ons glo. Ons is kinders van die Here, moet steeds op daai lig wees. Ja. Hieronder sê dit, kan jy enige ooreenkomste sien tussen wat die Here deur Israel wou doen en wat hy deur sy kerk wil doen? Indien daar is, wat is hierdie ooreenkomste? Kyk daar, hulle vra ons om kyk na 1 Petrus 2 vers 9 en het lees soos volg. Maak 1 Petrus 2 vers 9, maar julle, en ek wil graag vers 10 ook lees. Laat het kan vir ons kan wys wie van gepraat word. Ja. Wat het daar nou daar is vir hulle gesê, julle moet hierdie koninklike priesterdom vir my wees. Ja. Hierdie koninkryk van priesters. Wat 'n verantwoordelikheid. Nou kyk 1 Petrus 2 vers 9 en dan gaan ek 10 by lees. Maar julle is 'n uitverkore geslag. Hier is 'n Nuwe Testament. Ja. 'n Koninklike priesterdom, was dieselfde woorde. Ja. 'n Heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, hier dieselfde woorde. Ja. Om te verkondig om wat te doen. Juist nou, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. En dan hoofstuk vers 10. Julle wat vroeër geen volk was nie, so hierdie is nie die Joodse volk nie, nie? Ja. Maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Want deur geloof in Christus het ons dan nou mede erfgename geword, saam met Abraham, van daardie hierdie belofte. Amen. Nee? Dankie daarvoor. So, kan jy enige ooreenkomste sien tussen wat die Here deur Israel sal doen en wat hy deur sy kerk wil doen? Beslis. Presies dieselfde. Ja. So die deugde van ons God uitdra in die wereld rondom ons. Nie net deur praat nie, maar deur gehoorsaam te wees, deur die verordeninge van God te volg en te doen wat hy vir ons gee. Amen. Piet Donderdag, en jou naam so groot maak. Ja, verwys jy na Genesis 12 vers 2 met te begin. En ek sê jou groot nasie maak en jou seun en jou naam so groot maak dat jy 'n seun sal wees. En dit sê hierso dat God beloof om Abraham se naam groot te maak. Dit is om hom beroemd te maak. Ons kyk maar net na mense wat vandag almal wil beroemd wees. Almal wil hulle stempel in die lewe afdruk. Maar wat doen ons om dit te bereik? Die meeste mense het 'n leertjie wat hulle klim en op daai leertjie is daar beserings, want daar's mense wat in die proses seer gekry het vir hierdie persoon om ergens te kom, en as daai persoon op daai trappie is, dan dink hy is nog belangriker en is beter as die ander persoon. Maar dit is nie die beroemdheid wat die Here vir die mens beplan nie. Beroemdheid wat die mens vir die Here beplan is dat hy, soos die lesie ook sê, dat ons gehoorsaam en getrou soos hy sou wees. Dit is die beroemdheid vir die Here. Jy weet, die Here gaan die einde van die dag gaan daar net twee groepies mense wees.
en daar kan wees dit wat hulle wat die wil van die Here gedoen het en hulle wat dit nie gedoen het. So daardie beroemdheid, as die Here vir jou sê, kom in, jy verdien om in die hemel te wees. Ja, beroemd, ne? Dit is beroemdheid waarna ons streef, nie aardse beroemdheid nie. Goed, dit sê hierso, hoekom sou die Here die enige sonder wat doen, wat nie saak hoe gehoorsaam getrou hy sou wees nie? Wie verdien 'n groot naam? Ons sê ons nou die Romeine op toe ook gaan, het God grootheid aan Abraham toegekend vir sy persoonlike voordeel, of het iets meer verteenwoordig? Dat sê ons nou het verduidelik. Ons weet dat die grootheid wat aan Abraham toegereken is, toegekend is, nie tot sy eie persoonlike voordeel was. Ja, hy het 'n seun gehad, maar ons weet hy het ook 'n seun gehad, wat nie volgens die wil van God was nie, en wat die gevolge daarvan was. Maar die Here het ook deur Ismael gesê dat hy ook met 'n groot volk sal wees. So in vandag se tye is daar die afstammelinge van Isak, wat die beloofde kind was wat die Here vir Abraham gegee het, was gebore nadat Ismael gebore was. Ons ken die hele geskiedenis. En in vandag se tyd is dat in die ooste sit die Israeliete en die Palestynë. En leef hulle in vrede? Absoluut nie. Hulle is vyandig teenoor mekaar vir baie lang tyd, en dit sal, ek glo dit sal altyd nog so wees. Ek sê in Genesis 11 vers 4 ook lees, in Genesis 11 vers 7, kom laat ons vir ons een stad bou en een toring waarvan die spits tot aan die hemel reik, en laat ons vir ons een naam maak sodat ons nie oor die hele aarde verstrooi dra. Dit verwys hier na die bou van die toring van Babel, en hier het mense by mekaar gekom en gesê, dit was afstammelinge van Noag, ons weet nie hoeveel jaar het verloop nie, maar soos in die skepingsverhaal geval, het dinge baie vinnig baie verkeerd gegaan. En hier is een volk, hier is een nasie, wat sê nie, ons kan nou vir ons toring bou, waarvan die spits tot aan die hemel reik. Die verwaandheid vir die mens is daarom baie keer net een te veel. En hier kom hulle, en het sê, so hulle het laat ons stenen vorm, en het goed brand, hulle gebruik die bakstene, verbouwsteen en die leigrond verklein. Hulle was nie dom nie, hulle het al hierdie processe het hulle al verstaan, maar, was dit die wil van die Here? Beslis nie. En het sê vir ons hier so, wat is die verskil tussen Genesis 11 vers 4, waar die mense gesê, hulle gaan nou hierdie toring vir hulle bou, maar Genesis 12 vers 2, en ek sal jou groot nasie maak, en jou seun en jou naam sal groot maak, dat jy 'n seun sal wees. As 'n groot verskil, 'n totale alle teenoorgestelde gedenkswyse. Een kant neem belofte aan, want die Here sê ek sal jou seun, en die ander kant sê nee, want ek vertrou nie op die Here nie. Vertrou op my eie krag, my eie alwetendheid, my eie insig, my eie fisiese gezondheid, wat ek al, maar dit korte planning en dit kort geweldige arbeidsmag om 'n ding te bou soos wat hulle dit wou doen in daardie tyd. Ek meen die kleistene, soos ek sê, dit moes gevorm word en dit moes eers uitgegrou word en dan moes daar 'n bak oop was, wees waar hierdie stene, daarover is alles, man, moet nie worry nie, ek sal regkom, ek doe maar een ding. Laat my dink aan hy sang van, ek weet nie wat die kunstenaar naam nie, I did it my way. Ons wil dinge ons, en ongelukkig, David, kom my mens miskien op een plek, en vang ek myself uit, is dat, ons maak planne, en dan vraag ons die Here, hoor die Here, ons soek nie jou
stempel van oké dan. Maar ja, dis nie het werk nie. Dis regtig nie het werk nie. En in hierdie mense se geval, toe die toren van Babel bou, is dit was hulle denke gewees. Hulle het geweet van die vloed, so ons gaan hierdie massiewe ding bou, as die vloed kom, sal ons vaar nie. Hulle het nie die verbondsbelofte geglo. Hulle het nie geglo nie. Nou, en dis nou waar die verskil kom. Die verbondsbelofte wat geglo is, die een kant, en dan die ander kant, sê nee, jammer, ons sal op ons eie. En hulle dade daarop gevolg, nie? Yes, ja, ja. Dit sê ek dink seker hoeveel, maar dit praat hoeveel, hoeveel die plan van verlossing ook al op Christus' werk namens ons gegrond is, is ons as ontvangers van Godse genade toch betrokke. Ons het een rol om te speel, ons vrye keuse tree na vore. Die drama van die eeuwe, die strijd tussen Christus en Satan, is nog steeds en deur ons aan die gang. Beide die mense en die engele hou toch met wat ons gebeur in hierdie strijd, volgens die Korintiërs 4:9. Maar, ek sê dit, dis het wie ons is, wat ons sê, wat ons doen en wat eintlik glad nie van belang buiten ons onmiddellike sfeer is nie, en is seker in invloed wat deur die heelal kan weerklink. Deur ons woorde, ons optrede en selfs ons gesindhede kan ons help om eer aan die Here wat so baie vir ons gedoen het te bring, of om hom in sy naam oneer aan te doen. So in 11 vers 4 het hy die naam van die Here oneer aan gedoen, die naam van die Here was glad nie in hulle plan nie. Johannes, Abraham, 2 vers 2 sê die Here het hom sê, ek sal vir jou, en hy het geglo, en hy het was gehoorsaam, en hy het gedoen wat die Here gesê. Dit is eintlik baie belangrik, sê wat die naam groot in die oog van God maak, is karakter, geloof, gehoorsaamheid, nederigheid, liefde vir ander mense, kenmerke, wat self terwyl die dikwels deur die wêreld gerespekteer word, gewoonlik nie deur die wêreld as faktore gesien word, om iemand sy naam groot te maak. Ek kyk gisteraand na 'n videoklip, net so vinnig, weet ons tyd is besig om uit te loop, van hierdie jongman, hierdie bruid, soos die Engelsman sê, bruidspak, wat toe begin werk by hierdie onderneming, hulle is makelaars, hulle doen finansiële beleggings in die type van hom. En die persoon, het nou, is een jong mannetje, het skaar begin werk by die besigheid, en het een aand, net nadat hy nou vreselike contract beding het, sê nou baie trots op homself, en hy gooi die klomp papiere daar op die grond, en toe kom die nakskof skoormaker in, en hy verneder die nakskof skoormaker. En toe hy nou met hom praat, is hy baie elegant, en hy gooi nog van die klomp, een blikkie met die klomp potloor en pen en goed op daar, en hy sê toe vir hom, ek is hier om geld te maak, jy is hier, doen jou werk, en maak jy skoor. Want die skoormaker vra nou, wie gaan nie vanmorgen skoormaak, wat jy nou net, sê nie, maar dit is jou werk. En so sê die mannetje was baie voorbarig, en hy het eendag toe gesien dat die bestuurende direkteur van die maatskappy praat met die skoonmaker, en hy dalk met myself, maar wat het die bestuurende direkteur van die maatskappy te doen met die skoonmaker? Die skoonmaker is die laagste van die laagste mense in die maatskappy, en hy het nou gaan na die skoonmaker nadat hy nou gesien het, hy en hy het nader op die skoonmaker, hy het hom weer omkoop geld gee. En hom sê, weet ek is belangriker as jy, jy moet dit net verstaan, weet ek is hier, en jy is daar onder. En interessant genoeg, terwyl is die makelaar nou so op sy tafel sit, en maar daar is toe nou een pos oop, wat toe nou as basis word, hy dan aan die hoof van die makelaar, so weet hy, en voor hy uit die kantoor uitstap, is in een ewig groot mond, en hy sê, nadat die bestuurder en directeur sê, maar hy kom nie sien, toe stap hy daar uit, en hy is baie vol bravado, en hy sê, ek kom terug as jylle baas was, en jylle moet nou luister wat ek sê. En hy het in die kantoor ingestap, en hy sê die bestuurder en directeur, en hy sê
die skoonmaak, mannelijke persoon, hy sê toe, het jy bestuurende verkeer vraag, het jy so en so, ja nie, het so en so, weet nie, hy moet sy plek ken, weet, en hy nog nie besef wat aangaan nie. Toe sê die skoonmaak, die bestuurende verkeer vir hom, hoor hy so, ontmoet my vernoot, meneer so en so, ek gebruik hom, om, weet, hy is saam met my stichterslid van die bezigheid, so ons is vernote, en die ouwe skrik hom amper in een mak, jy weet hoe, en, die skoonmaak sê toe vir hom, hy is een baie goeie makelaar, weet, hy het een baie speciale talent, maar ongelukkig kan hulle die gebruik by die company waar hulle is, hy moet maak om ander werk om soek. En hy sê toe vir my, die busstop is net hier onder die, as die afgang in die gebouw, net die omhoek is die busstop. So het is daar ook een weer terugbring grond toe, dit is precies hoe die mens vandag is. Die mens wil beroemdheid kry om te sê, man, ek is dit en ek is dat, en jy is minderwaardig aan my, want ek het nou hierdie kwalifikasie, ek het hierdie biljoen en ek bly hierdie paleis, ek bly hierdie speciale kar, wat ook al die geval mag wees. My vriend by Jesus is ons allemaal gelijk. So die feit van die saak is dat ons moet kenmerk hee wat die God gerespekteer word en nie mensgemaakte aanplaksels nie. Amen, dankie. Dankie Piet, baie dankie vraag voorbeeld. Vrijdag, vir verder is die vraag ons bekijk na Patriarch en Profete, bladse 145 tot 155, maar dan wil ek hierdie bladse 126 graag vir ons lees. Dit sê, dit was geen lichte beproeving, geen geringe opoffering waarom Abraham onderworpen was. Nogtans het hy nie geaarsel om die roepstem te gehoorsaam nie. Hy het geen vraag gehad aangaande die beloofde land nie. God het gespreek en sy diensknecht moes gehoorsaam. Vir hom, dis nou vir Abraham, was die gelukkigste plek op aarde die plek waar God hom wou hê. Amen. Is dit nie mooi nie? Amen. Is dit nie prachtig nie? Ons gaan naar die vraag van bespreking toe, hier is twee vraag. Hulle vraag, wat invloed behoort Godse belofte van een nieuwe aarde op ons persoonlijke christelijke ondervinding te hee? Dan sê hulle vergelijk Matteus 5 vers 5, 2 Korintiërs 4 vers 17 en 18, Openbaring 21 vers 9 en 10, Openbaring 22 vers 17. Nou ek gaan nou nie allemaal lees nie, maar net gaan kyk Matteus 5 vers 5, sê vir ons, salig is die, wat salig is die sagmoedig is, want hulle sal die aarde beërwe. Ja. Nou die vraag is, wat invloed behoort die belofte van een nieuwe hemel op ons persoonlijke geestelijke, christelijke ondervinding te hee? Nou, in aanduiding van Matteus 5 vers 5, wat sê, salig is die sagmoedig is, want hulle sal die aarde beërwe. Hulle het die grootkop nie, hulle is nou die hoogstelijke belangst wat die gesê, ja. Maar hulle is sagmoedig. Ja. Nee? 2 Korintiërs 4 vers 17 en 18, sê, wat ons lichte verdrukking, wat vir een oomblik is, bewerk vir ons alles oortref van die eeuwige gewig van heerlijkheid, omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, ja. Maar op die onsigbare dinge, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is eeuwig. Ja. Allemaal van ons, ja. Soeg, en gaan hier hierdie wereld met een gesig, en ons besef, en dis miskien hoekom die belofte van die eeuwige lewe sonder sonde so aantreklik is. 2 Korintiërs 5 vers 1 en 2 sê, want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons gebouw het van God, een huis, nie met hande gemaakt, amen, eeuwig in die hemel. Want om hierdie rede sig ons ook en verlang ons met ons woning uit die hemel, om met ons woning uit die hemel oorkleed te word. Ja. So ons smag, ons het inherent, het ons hierdie begeerte na iets beters, na een nieuwe aarde, ja. Na een nieuwe hemel. Natuurlijk kan ons ook kyk daar in Openbaring 21 vers 19, Openbaring 22 vers 17. Iets wat jy wil sê daar Piet, voor ek dan aan vraag 2 toe gaan? Nee, weet jy David, is net kortliks, ja, baie kortliks, om die nieuwe aarde te beërwe, moet ons op hierdie aarde, wat ons tydelik is, moet ons kwalificeer.
Ons moet alreeds hier ambassadeurs wees van daai. Ek wil niks verder sê nie. Nou hier is vraag 2. Het nou eers hierso 'n aanhaling uit die SDA Bible Commentary volume 1 bladsy 293. En is 'n vry vertaal, het sê ware grootheid sou die gevolg, en nou hierdie is in konteks met die tyd van Abraham. Ware grootheid sou die gevolg van die inagneming van God se gebooie en samenwerking met sy goddelike doelstellings wees. So in hierdie verbond wat God met Abraham en met Jakob hulle gesluit het, in daardie opsig, ware grootheid sou die gevolg van die inagneming van God se gebooie en samenwerking met sy goddelike doelstellings wees. Ek vra my bespreek die betekenis van hierdie verklaring. Wat het basis sê is, die verbond het God se gebooie gehoorsaam met in God ingesluit. En samenwerking saam met God, dit wat hy vir ons sê, ons deel is. Dit is deel van God se doelstellings, deel van God se plan vir ons, om hierdie beloftes te kan verkry. Ja. Dit is een pakket, dit is deel van een ding, en jy kan dit nie van mekaar afskei nie. Ja. Piet Kortus iets wat die daal wil sê, voor ons... Ja, net vinnig, laat my dink aan die verhaal in Esther van Mordechai en die ander karakter, Haman. En wat was die die uitkomst van daar? Die gaaf wat hy gebouw het vir sy aardsvijand, het toe sy einde beteken. So, ons moet baie versigtig gewees. Ja. Dit is soos ouers. Ons geef vir ons kinders reels en wette wat hulle moet gehoorsaam en volgens moet lewe. En ons doen dit omdat ons goeie ouers is. Ons kinders hou nie altyd van die reels nie. Ja. Hulle verstaan dit nie. Pa is onregverdig, ma is onregverdig. Maar dit is vir hulle beswil. En as hulle in daai kontrak gaan doen wat van hulle verwag is, sal die uiteinde goed wees. Ja. Reg? Dis nie net jy gaan gestraf word nie, maar as jy nie gaan groot word met kind met daardie dissipline om dit te kan leer doen nie, gaan jy moeilike lewe hê. Jy gaan die dinge kan hanteer die dag as ek nie hier is om jou op te pas. Ja. En die kinders verstaan dit nie. Want ek het in die verstand toe ek 'n kind was nie. Ja, nee, maar, kyk. Ja. Mense, baie baie dankie weer eens Piet, baie dankie dat jy Piet Holsthausen, dat jy saam met ons weer die les bespreek het. Dankie dat jy saam met ons gesels en vra asseblief druk die duimpie op knoppie dat ons kan sien. Ons doen daarom een goeie werk hierdie kant, ons is, voorstelle is baie welkom, en asseblief, druk op die subscribe knopje, deel ook hierdie met die vriende op al die platforms, sodat hierdie woord ook versprei kan word. Ons sluit af met die opsomming, en dan gaan ek afsluit met gebed. Die opsomming sê, beloftes, hoe kostbaar is dit nie vir die gelowige nie? Sal hulle nagekom word? Geloof se antwoord is ja, baie beslis ja. Amen. Kom ons sluit ons oop. Hemelse Vader, weer baie dankie vir hierdie lessies wat ons elke week kan studeer en saam kan bespreek op Sabbatdag. Baie dankie Hemelse Here dat U ons leer, dat U so geduldig met ons is, dat U ons dit ding oor en oor en oor leer op verskillende maniere, op verskillende hoogpunte af. Heere, soort ons kan verstaan wat U van ons verwag in hierdie verbond. Dat ons kan verstaan, Heere, wat U doelstellings is met ons in hierdie verbond. Help ons, Heere, asseblief, om meer insig te kry. Lei ons deur U gees. Want Heere, ons wil eendag, wanneer Jesus op die wolke kom, wil ons kan sê, daar is ons God op wie ons gewag het. Amen. Seën ons tot volgende keer. Is my gebed in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën. Okay, tot ziens.